Kyk, dis mos nou soos hulle sê, as 'n tyd en 'n plek vir alles. Nou, waar val ek nou weer uit die bus uit met hierdie storie? Nee, ek gaan nie nou oor Absa beklei nie. Wag, kom ek vertel vir julle die storie eers bietjie van vooraf. OK, tyd van julle weet nou. Ek het 'n beroerte gekry. Toe gee die dokters my 3 weke om te lewe, eventueel hier in 2025. Kom die Here verby en hy kom maak my gesond toe ek bid ek wil doodgaan. Sê nee, gaan jou gesond maak so jy mense kan vertel van my. En toe het my paadjie anderster geloop ook, boonbehalwe net dat ek mense kan vertel van hom. Het hy dinge oor my pad gebring, sommer sou, dat die Absa debakel ook toe nou oor my pad gekom het. En vandag kan ek nou, weens my agtergrond, weens alles en so, en nou ander mense help, om hulle self te bemagtig en hulle self te kan help, en te help om vir hulle die goedjies uit te wys waar hulle nou moontlike sake het, of wat ek al liewer. Ek maar nou, ek alweer van die pad afgedwaal. Nou, toe, hier uit die bloute uit, toe stuur Old Mutual vir my 'n briefie en sê, hey Boeta, hier lê al geld van 2015 af hier by ons, van jou. Wat moet ons nou met die geld maak? Dus dit 'n ou polisie, ou kleintjie, wat ek destyds uitgeneem het, toe ek nou toe ek nog in die army gewees het. Jong, ek dink ek het R38 of iets van die aard 'n maand betaal in die ding. Anyway, daar lê toe nou R100.000 daar by Old Mutual. En ek wil toe nou die geldjies gaan trek om nou vir my die karavaan te koop wat ek toe nou so na my wonderbaarlike herstel wat die Here my genees het. Wil ek nou 'n karavaan koop en wil ek nou die wêreldreis en alles en YouTube videoetjies neem en al die goed. En ek nou op die manier in die lewe bly. En want ek besef toe nou op die ouens van die dag met die 4 miljoen views wat ek nou gehad het met hierdie Absa debakel en al die klas van goeders en so aan, wat ek nou boggerol kry vir op Facebook, as ek dit nou op YouTube gehad het, Boeta, dis 'n paar R100.000. So nou kry ek boggerol op Facebook, maar ja, so daar kom die ding toe van koop nou vir karavaantjie, en dan travel ek nou die land. En nou neem ek nou YouTube videoetjies en alles en so. Toe het ek mos nou nog 'n song geskryf ook, dat ek nou 'n girltjie wil, 'n maatjie wil maak, en sy moet nou saam gaan. En dan neem ons nou hierdie YouTube videoetjies en so aan. En die song is dan nog so tong in die kies van. Ek sê toe daar, sy met klein boutjies en sexy boutjies sê, want ons gaan in 'n karavaan bly, dis nou nie dat, jy weet, ek moet nou eers van haar sê, kom uit voor ek kan ingaan in die karavaan nie. Maar anyway, toe sien ek maar hier, ek het jare terug, 20 jaar, 15 jaar, 20 jaar gelede, het ek 'n geldjie geleen by 'n ou, en ek gee toe vir hom 'n sessie op die polisbeleggingkie van my. En ek sien die sessie het hy toe nou nooit gekanselleer nie. En ek sê toe vir hom, hey Petta, ek skuld jy mos nou niks nie, kanselleer jy ou blerrie sessietjie, dat ek my geldjies kan kry, dat ek 'n karavaan kan koop. En ja nee, hy sal. En op 195, toe sê hy vir my, nee, hy gaan nie. Hy gaan nou net nie. Nou skryf ek vir hom briewe, ek sê, maar jy mag nie die verdomde sessie hou nie, man. Want, dit is nou wat die reg sê, en dit na al die klas. Ja nee, ok, hy sal hom kanselleer. En op 195 weer, nee, hy gaan nie.
Nou kos dit my die blerrie ou nou hof toe vat, om hom te forceer om die sessie te kanselleer. Ek gee vir hom waar die howe besluit het dat 'n sessiehouer mag nie 'n sessie behou as daar nie meer skuld is nie. Hy is nou net harde gat, want die ou is so ryk, hy weet nie waar die einde van sy geld is. Maar anyway. So nou, die ding alles aangedrek, so ek het nou nie my karavaan gekoop nie, ook nie die girl met die klein boutjies gekry nie, wat saam met my die karavaan nou, die trippie sal aanpak nie, ook nie my geld gekry nie, en so gaan die lysie nou aan. Nou, hier is waar die tyd en die plek en die goed inkom. Nou, toe sê my neef vir my, jong, maar kom crash nou eers hier by my, tot jy jou geld en jou karavaan storie en whatever uitgesort het. En niks jaag jy mos nou nie, en is net ek en hy. En hy is ook maar baie weg van die huis af, en as ek daarom nou hier om na die honde te kyk en al die dinge. Daai oulike gediertjies wat my kar so opgewetter het. Maar anyway, maak het so fokke lief vir hulle. Ja, kyk hier, kyk hoe lê hulle hier. Kyk net hier. Hier lê hulle nou by my. Hier op 'n Sondagmiddag wat ek nou met julle sit te praat. Pas hulle nou nog steeds vir my op. Ja. Ewenwel. En so kry ek mos nou net gister die idee. Want ek gaan nou een van die dae behoort my geeltjies nou te hê. En sy hoef nou net van meneer Pieter sê, hey, Wena, jy kan nie die sessie hou nie, kanselleer die fucking sessie asseblief. So, ja, ek hoop is dit binne 'n maand, of wat is dit nou uitgesort. Maar so besluit ek toe mos nou gisternag, maar hold on. Want ek loop al jare met hierdie planne rond, wat ek vir my 'n karavaan wil bou. Nie koopie, bou. Want ek het die ondervinding, ek het die pelle, ek is lang jaar general manager by 'n groot ingenieursfirma, ek ken die hele industrie, ek weet as ek parkies en goeders laat maak, of wat ook al wil, waar om dit te laat doen. Dis almal ou pelle vir my, wat my jare lang ken. Toe kom nie. So nou word Wena besluit, ek gaan nou my 'n karavaan bou. Nou hierdie gaan nou sports wees, want weet julle wat gaan ek nou maak? Hierdie is nou 'n lekker projekkie, om my YouTube kanaal nou op te start, en nou van die grond af te kry. Nou hoef ek mos nie om met afsaat te beklei en al die klas van strontie. Nou maar iets lekker vir die mense om te kyk. Hoe bou 'n mens die karavaan, hoe kap 'n mens jou vingers raak en swys en timmer en planne maak en goeders en so. En dit is nogal 'n blerrie, al moet ek nogal sê, my plan is nogal interessant. En dit gaan nie 'n houtframe karavaan wees nie. Ek gaan hom bou met aluminium frame karavaan. Want die bestaan in Suid-Afrika nie. Staan oor see. Nou daar is een of twee nadele om hom uit aluminium te bou. Is nie noodwendig duurder nie, maar jy sit met 'n probleem van metal fatigue. Soos wat jou vliegtuie en die klas van goeders het. Dat hulle na tyd die goed moet ground. Maar hier is mos nou karavaan, man. Hy vlieg mos nou nie so 'n vliegmasjien nie. Nee? Hy moer mos nou nie daar neer as die dingetjie nou breek nie. En die goedjies wat jy mos nou onderstel dat daai goeders, jy maak ons nou daar 'n plan, maar toe het ek 'n baie slim plan mee agtergekom. Nou hierdie gaan nou vir jou 'n interessante projek hier raak. Want ek gaan nou hierdie karavaan bou, soos 'n Meccano set. Nou vra jy vir my, hoe donder gaan jy dit reg kry? Man, ek is 'n ingenieur,
En ja, ek het redelik baie kennis en goeders en so aan, en pelle, en goed, en whatever, en ek is hier by die industriële area, en al die dat soort dinge, so why not? So, hier gaan nou, ek gaan nou hierdie video ook sommer vat, en sommer die eerste een nou op my YouTube kanaal gooi. Dink ek nou. So, hier moet julle nou kyk, hier kom 'n groot sports aan. Anyway, julle moet julle Sondag geniet.